Goeiemôre. Dis Vrydag. Ek en jy het dit gemaak. Vandag is die laaste dag van ons dankweek boodskapies. En volgende week gaan ons bietjie terug na normaal. Maar wanneer ons terugkyk oor hierdie dankweek, dan sien ons die Here se hand elke dag in ons lewe. In die stille oomblikke, in die groot seëninge en selfs in die eenvoudige daaglikse genade wat ons so maklik, ek en jy, miskyk. Ons het in hierdie week stil geraak om te onthou, om te erken en om te aanbid en om weer te besef dat elke goeie gawe van bo kom. Dankbaarheid het ons in hierdie week ons harte sag gemaak. Dit het ons herinner dat ons niks het nie en dat alles maar net genade is. Dit het ons geloof weer aangewakker dat ons besef dat God is ons bron. Van dankbaarheid bring ons tog nader aan God. Mag die vrug van hierdie week se dankbaarheid nie ophou wanneer ons vandag wegstap nie, maar mag ons dankbaarheid 'n leefwyse word in ons woorde, in ons keuses, in ons diensbaarheid en op die manier hoe ons ander mense liefhet. Kom ons gaan hierdie nuwe seisoen in met die wete dat God was goed, God is goed en God sal altyd goed bly. 1 Tessalonisense 5 vers 18 sê: Wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God in Christus Jesus. Ek wil vanmôre afsluit met 'n ou gediggie wat ek raak geloop het oor dankbaarheid. Hy sê: wanneer die dag sy lig kom gooi en die stilte nog die aarde tooi, fluister my hart, Here, dankie dat U naby is, want elke asem is genade en elke oomblik U gewis. Dankie vir die kans om weer te leef, vir krag wat U in my binneste geweef. Dankie vir U liefde wat nooit verdwyn en vir die vrede wat soos oggenddou op my kom skyn. Selfs in die dae wat swaar kom lê, dra U my deur, U laat my nie alleen. Dankbaarheid verander hoe ek sien, dit herinner my, U is getrou, U is vir my, U is gebore 'n lig teen die pyn. So stap ek hierdie dag met hoop, met 'n loflied in my hand, 'n gebed in my koord, want Here, U is goed, altyd, elke dag. My dank is 'n sleutel, my lof is 'n vlag. Here, dankie vir hierdie week wat ons net weer opnuut kon dankie sê. Here, dankie vir alles en mag dit 'n leefwyse in ons lewe word.